Maar sy. Kom ons sluit net gaga die oom. Hemelse Vader, baie dankie vir hierdie wonderlike dag wat U vir ons gegee het. Here, ek wil U vra asseblief met elke siel te wees wat hier is, wat luister, wat gaan inluister en vir die mense wat nie hier is nie, Vader. Here, wees met hulle en laat U gees op hulle rus. Laat hulle vandag besef dat het een wonderlijke dag is en dat hulle alles sal doen tot eer en verheerliking van die naam. Here, ons denk ook so aan allemaal wat in die hospitaal is, wat ziek is. Here, hou die hand van beskerming oor hulle en laat ons weer binnenkort bij mekaar kan terugkom. Amen. Ons sê. As hy, gedurende my kinderjare het ek dinge ervaar wat ek nie voel kinders moet deurgaan nie. Ek het gesien hoe mense drink en hulle kop verloor oor dwelms. Ek het gesien hoe mense dag rook en in die hoop dat hulle vir 'n kort tydjie goed sal voel. My ma is 'n Navajo. Dit is 'n Noord-Amerikaanse inheemse type van volk. En my pa is 'n Meksikaan. My gesin was een so goed en liefdevol en ons het elke Sondag kerk toe gegaan. Maar toe begin my ma alkohol drink en het lyk asof alles uit sy plek val. As klein dogtertjie het ek gesien hoe my pa my ma met sy kaal hande en soms met 'n swembadstok slaan. Ek was bang omdat ek swak en hulpeloos gevoel het. Ek het nie krag gehad om iets daarin te doen nie. My ma het in die tronk in en uit gegaan en aanklagte van gesinsweld, drank, terwyl sy bestuur en ander dinge. Dit het my so seer gemaak binne. Terselfde tyd was my pa nie veel thuis nie. Hy is baie keer na Mexico gedeporteer, maar hy het aangehou terugkeer na die Verenigde State. Hy het my nog nooit eens 'n gelukkige verjaarsdag toegewens nie. Maar op een of ander manier het God my elke dag krag gegee om aan te hou beweeg. Alhoewel ek 'n aardse vader gehad het, wat nie omgegee het nie, het ek 'n hemelse vader gehad wat my lief gehad het. Ek het gewoond geraak daaraan om my gevoelens weg te steek en op te tree asof alles reg is. Mense het my soms gevra hoe ek al my gevoelens binne gebottel het. Dit is moeilik. Maar jy raak daaraan gewoond, as niemand luister hoe jy voel nie. Toe ek ouer geword het, het ek verander en 'n ander persoon geword. Ek het my jonge broers en susters oorbeskerm. Ek het meermale beklei, die skool van die skool weggebly om koel te wees en dagga begin rook. Toe ek 12 was, het ek besef dat ek nie soos my ouers wil word nie, maar ek het nie geweet wat om te doen nie. 'n jaar of twee later kom ek na Holbrook Sewendag Adventiste Indiaanse skool om in die 9de graad te begin. Op die skool het ek lief geword vir Christus en ek het besef wat 'n soort liefde hy vir my het. Ten spyte van alles wat ek deurgemaak het, het God 'n plan vir my gehad om na Holbrook toe te kom. My begrip van die lewe het verander. Nou weet ek dat God my hele lewe lank by my was. Ek het dit nie besef nie. Hy was nog altyd reg langs my en het my die krag gegee om voort te gaan, ongeag wat ek ervaar het. Tot vandag toe bly hy my krag gee met alles wat ek doen, elke besluit wat ek neem en elke keer as ek lus wil wees om op te gee. My gunsteling vers is Eksodus 14 vers 14 wat sê: "Die Here sal vir jou veg." Jy hoef net stil te wees. God sal jou die oorwinning gee oor alles wat jy deurgaan, as jy hom toelaat om daarvoor te sorg. Hy het jou in sy hande, en hy gaan vir jou veg. Jy is nie alleen nie. Ek is nie alleen nie. Dankie vir die 13de Sabbats aanbieding, 3 jaar gelede, wat planne vir 'n nuwe gymnasium en gesondheidssentrum genaamd New Life Center in die Holbrook Seventh-day Adventist Indian School gehelp het. U bied hierdie kwartaal aan na die sentrum
wat die school zal helpen om hoë vetsig hartziektes, diabetes, depressie en zelfmoord onder kinders en jeugdiges onder inheemse Amerikaners aan te spreken. En as hy so kan ons ook maar in ons eie, ek het, dis vir my snaaks so baie van hierdie stories saam met die kinderse stories ook in een volg, nee. En dit laat die mens nogal baie dink, dat as jy selfs terugkyk in jou eie lewe, en jy sien areas wat jy nie kan verstaan, hoe lewe jy nog nie, en dan besef jy dat die Here het jou deurgedra tot waar jy vandag is, en dit maak ons eintlik maar net soveel meer bewus dat ons nie kan vir een oomblik kan bekostig om die duivel aan te hang nie, want die duivel sal nie hierdie goed vir jou doen nie. Nou is die tyd wat ons vir die Here moet dankie sê, deur daai tye wat ons verlore was, en wat ons nie hand aan hand met die Here geloop het nie, dat ons nou sal terugkyk, en sal weet dat die Here daar was, en een pad nou saam met hom sal stap, om vir hom te wys hoe dankbaar is ons, dat hy daar was vir ons. Net soos dat die Here saam met hierdie jong dametjie was, denk ek ons allemaal, elkeen van ons het ons eie story, waar ons roekeloos was, waar ons verkeerde dinge gedoen het, en dan denk jy vir jouself, maar hoekom het die Here my gered, hoekom het hy my beskerm, is daar nie dalk miskien een groter plan vir my leven nie? Ja, daar is, die Here het geweet dat ons in hierdie kerk sal wees, en die feit dat ons in hierdie kerk is, beteken dat die Here vir ons het doel het, dat ons moet uitgaan en ons met ander mense vertel, van die Here en van hierdie kerk en die ware boodskap aan hulle oordra. Want ons tyd is min en ons weet dat die Here is op pad en ons moet seker maak dat ons soveel as moontlik siele saam met ons kan hê in die ewigheid. En ons moet bid vir hierdie omstandighede in ons land en ons moet veral bid vir die mense wat so wetteloos optree. Ons moet vir hulle bid dat die Here hulle sal aanraak op een wyse, en dat hy hulle sal beskerm ook, so dat hy hierdie mense beskerm het, dat hulle ook tot 'n besef sal kom, dat wat hulle doen is nie reg nie. Ok, kom ons sluit net die oom. Hemelse Vader, baie, baie dankie, dat u ons hele leven saam met ons was. Dankie Here, dat ons hier so kan sit, en dat ons die waarheid kan weet. Dankie Here, dat u ons gelei het tot op hierdie punt toe. Dit is 'n voorreg om u te kan ken. Daar's baie mense daar buitekant wat nie die voorreg het nie. Here, maak ons almal bereidwillig. Elke liewe siel van ons wat in die Sewendag Adventiste Kerk is, maak ons bereidwillig om uit te gaan en om u woord te gaan verkondig. Here, laat ons saaitjies plant oral soos waar ons kom, en dat die oes, wanneer hy ryp is, dat dit een goeie oes sal wees, Vader. Dankie, Here, dat U met ons is. Here, maak ons asseblief ons harte reg vir die groot stryd wat besig is om plaas te vind. En dankie vir U omgee. Amen. Biedend vandag die lesie.